Dit is nou al 'n jaar later wat ons moes leer om anders te funksioneer. Ons het pas vir die tweede keer Paasfees anders gevier. Dalk kon jy op 'n nuwe manier identifiseer met Jesus se lyding en was jy ook opnuut uitgenooi na 'n lewe van vryheid saam met hom. Ek wonder, hoe gaan dit met jou en jou gesin? Met wie deel julle julle storie? Wie laat jy toe om saam met jou te lag en te huil en sin te maak van waar jy nou is? Soos wat ons ons stories deel, hou ons mekaar vas in die spanning van onsekerheid en bekommernis, maar ons help mekaar ook om helderheid te kry en moontlike volgende tree te neem soos wat ons saam groei. In die volgende paar weke word jy genooi om jou storie te deel, dalk met een ander gesin. Gebruik gerus ook die materiaal vir verdere gesprekke wat M-Kids en Mezzo gebruik in hulle geloofsreis om te ontdek hoe God van mense superhelde maak en gebruik ten spyte van 'n klomp dinge. En dan ook hoe ons God kan hoor deur middel van sekere geloofspraktyke te beoefen. Nooi jou kind om saam pret te hê met ons superhero reeks en jou tiener om saam te verken hoe ons met 'n onsigbare God kan connect. Subscribe asseblief aan ons M-Kids en Mezzo kanale om seker te maak dat jy maklik die video's kan kry. Kontak ons. Ons gesels graag verder saam.